Goeiedag. Die reeks oordenkinge oor Paulus het my weer onder die indruk gebring van die groot bydra wat hy gelewer het tot die ontstaan van die geskrewe Bybel. Beide met die briewe wat hy geskryf het of dan nou gedikteer het en sy verhaal wat deur Lukas in Handelinge opgeteken is en ook sy talle preke of toesprake wat dit bevat. Dit het my laat besluit om die volgende reeks oordenkinge oor die Bybel in die geheel te doen. Nou, dit is nogal 'n geweldige, omvattende onderwerp. So wees maar geduldig as ek dalk so 'n bietjie stadig vorder. Ek het gelukkig 'n klein boekie van professor Jan van der Walt raakgeloop, wat die hele Bybel in 40 dag stukkies opsom, wat ek as riglyn sal gebruik met my eie uitbreidings en byvoegings daartoe. Maar voor ek daarby kom, is daar 'n hele paar interessante agtergrondgegewens oor die Bybel om in ag te neem. Seker een van die interessantste is dat die Bybel die topverkoperboek in die wêreld is. Daar word bereken dat meer as 6 biljoen Bybels al verkoop is, nie net gedruk is nie. Die ander boeke, die naaste hieraan, die Chinese rooi boekie, Quotations from Chairman Mao Zedong, word maar op 900 miljoen gereken. Nog nie eers 1 biljoen nie. In die Koran, die heilige boek van Islam, op 800 miljoen. Dit teenoor die 600.000 miljoen, 6 biljoen Bybels. Een van die redes hiervoor is omdat gelowiges die Bybel aanvaar as die woord van God, die een ware Skepper God, wat hom in hierdie boek bekendstel of openbaar aan die mensdom. Hierdie boek vertel jou van daardie pad wat God saam met sy mense stap. Daar's hoogtepunte en laagtepunte op hierdie pad. Maar deur dit alles leer ons God se genade en liefde intens ken. Ons leer dat as ons val, God ons elke keer weer 'n kans gee om op te staan en aan te gaan. Ons leer van vreugde en vrede van menswees, omdat ons saam met God op pad is. Die gewildheid van die Bybel bevestig dat miljoene gelowiges wêreldwyd steeds glo dat die Bybel die woord van God is en getuig dat hulle gereeld daaruit lees, dit bestudeer en as 'n riglyn vir hulle lewens gebruik. Die Bybel is 'n besonderse boek wat oor 'n tydperk van minstens 1200 jaar geskryf is deur 'n verskeidenheid skrywers, van skaapwagters tot konings. Dit sluit in profete soos Moses, Daniël, Jesaja en geleerde mense soos Esra, konings soos Dawid en Salomo, en apostels van Jesus Christus soos Petrus en Paulus. Omdat daar so baie uiteenlopende skrywers was, wat met die oog op heel verskillende situasies geskryf het, hoor die Bybelleser die woord van God uit verskillende perspektiewe. Die wonder van die Bybel is egter, dat hierdie verskillende boeke steeds dieselfde basiese boodskap en begrip van wie God is bevat. Die Bybel is werklik 'n ongelooflike boek, want dit spreek mense aan van alle ouderdomme en nasionaliteite deur die eeue. Die woord Bybel kom van die Griekse woord biblia, wat boeke beteken, dieselfde woord waarvan biblioteek afkomstig is. Die Bybel is eintlik 'n mini-biblioteek met 'n versameling van 66 boeke, bestaan uit die Ou Testament wat 39 bevat en die Nuwe Testament wat 27 boeke bevat. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil U dankie sê vir U woord, die Bybel, wat U mense gebruik het en deur U Gees geïnspireer het om op skrif vir ons te vertel van die pad wat U met ons loop, dat ons daaruit U genade en liefde kan leer ken. Help vir ons dat dit werklik die riglyn van ons lewens sal wees. In Jesus se naam. Amen.